Dis self weer vanoggend se kurant in die mediabespreking hier op die groot ontbyt en wat 'n voorreg om vanoggend weer vir die eerste keer in maande of selfs jare vir Andrius Cornelis sin te verwelkom. Andrius, welkom terug. Ja, baie dankie Elsa, dis lekker om terug te wees. Het jy nou ons verlang want ons het een oggend op lig te bekend gemaak jare, ek dink jy het dit namens ons altyd gesê dat jy moet terugkom en hier sit jy nou. So ons wil net weet. Nee, jy lê vlieg vir my, baie dankie. Groot skimp geweest, groot skimp. Ja, gravitas hier weet wat ons net so bank. Ja, dit. Goed, Andrius, ons begin met ons president en salarisse. Ja, dis een van daai dinge van die president wat gisteryd gepraat met die persgallery. Ehm, um, wat weet hy dit gepraat in die parlement en daarna het hy met joornaliste weet te vra beantwoord en so aan. Ja. En een van die dinge wat wat opgekom het was die salarisse van mense weet so parlement, parlementslede. Hmm uh komitee lidde en die president het gesê jy weet mense die verkeerde indruk van hierdie mense lewe 'n lykse lewe. Jy weet eintlik is daar van hulle wat sukkel om kop bo water te hou. Ehm um, jy weet en dan jy weet net om te gaan kyk dan moet mense gaan kyk na die syfers. Jy weet ehm um, ons weet hulle het klein verhogings gekry, uh sommige van hulle wat meer as 'n sekere bedrag van 1.5 miljoen net nie verhoging kry vir hierdie jaar nie. Maar jy weet as jy gaan kyk na 'n gewone parlementslid verdien 1.14 miljoen rand per jaar. Hmm. En en jy moet onthou dat jy weet dis dis die voordele wat later nog gaan bykom. Jy weet al is hy nie meer 'n parlementslid nie, gaan hy 'n pensioen kry en so 'n tipe van goed. Jy weet so daar's jy weet os 'n baie mooi kyk na hierdie weet 'n gewone wetgewer lid 1.1 miljoen. Lekker geld. Ja. En jy moet jouself afvra, verstaan jy in die 9 provinsies wetgewerlede Jy het almal met my regtig nog oortuig dat hulle regtig mm. weet wat hulle funksie het. Veral mm. wat 'n oorsigfunsie aanbetref. As jy kyk na dienslewering, weet wat doen daai mense dan? As ons die hele tyd praat van munisipale dienslewering wat so swak is. Mm. Weet as jy as jy kyk na uh, swepe in die parlement 1.2 weet miljoen rand per jaar. Um, van hierdie syfers is weet die die gabinetelede verdien so 2.5 miljoen. Um, dan is daar beteelig. al die, die ander goetjies, jy weet hulle kry baie luksse motors en Jy weet hulle het um BBP beskerming, jy weet terwyl hulle die res van ons gewere wapens wil kom afvat. So dis daai tipe van goed wat mense jy weet en, en vir die president om laat te sê maar jy weet ons ons sien eintlik nie hoe hard hierdie mense werk nie en eintlik is daarvan hulle wat sukkel om kop bo water te hou. Jy weet hulle moet huise aan die gang hou in in, ka in Kaapstad en hulle eie huise in sulke goed. Daar's baie baie geldjies wat na hierdie mense toe vloei wat regtig nie vir die belastingbetalers inmaak nie. En nou is daar is teen ook parlement kospakkies kyk dit was netlik die kroe die gesubsidieerde kroe wat ehm um, oh. baie gewild is jy weet ehm um, hulle <laughs> skree op mekaar in die parlement jy weet daar in die nasionale vergadering ja. vir die TV-kameras en dan <laughs> kan hulle drink hulle gesubsidieerde drankie maar daar Maar ek het gehoor dit is baie goedkoop whisky baie goedkoop seker so Chinese ingevoerde whisky's nee nee ja. glo <laughs> dit um, wold, <laughs> ja, hier, ja, sien, is ehm ek geboortie Gupta's ja geboortie ja dis also bekend moeilikheid aan bloem maar ehm um, hierdrie het net opgekom en sê gee my kans sê ons president ek sal gepas teen Mkhize optree wat hy nou sê ek, ek weet baie sou wou sien dat ek reeds opgetree het Ek is hom effens so in toe gespring en maar ek bring dit ook in met baie keer as hy mense skors so of waar en sit hier die ondersoeker en kry hulle nog steeds daai volle salarisse. Ja. Wat vir my ook verskriklik half belaglik is want ek sien dit ook nie wrattig in die private sektor. Hoor jy vat vir jou 6 maande ons gaan kyk of jy skelm was, maar terwyl jy dit doen geniet jy 1.2 vir die jaar. Ja, jy sien dit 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 gebeur in die private sektor ook. Moet Gelukkig, dit nie okay. ehm um, Ja, maar dan seker dit. <laughs> Uh, mense dit hang ook af van jou senioriteit. Hmm. Jy weet kan jy vir baie lank ehm um, geskort word terwyl jou verhoor hangende is in sulke tipe van goed. Maar die die probleem met die kiese en dit is jy weet ons het ons het almal gedink om kiese doen 'n goeie doen doen goeie werk. Ehm hmm. um, jy weet ons het in, in buitelandse komplimente gekry vir die manier hoe Suid-Afrika die koronavirus krisis uh, hanteer. Maar die president is in 'n moeilike posisie want jy weet hy het, sy, hy uit hierdie hele skoon hande beleid. Jy weet hy hierdie sterk anti-korrupsie veldtog. So om nou vir hom kies hy half bietjie anders te hanteer kan problematies raak vir die president. Hy sê gee hom kans. Jy weet die spesiale ondersoekeenheid ondersoek um, is besig met die ondersoek. Hy sê ook wat hy doen is hy kontrakteer nie politieke moraliteit uit nie. Mm. So hy sê nie jy weet hy laat dit nou oor aan die ondersoek. Um, hy hy self dit dit, dit, dit blyk daai dat hy met hom kies hy gepraat het en dit lyk like my jy weet dat daar ook tensy hulle gesprekke plaasvind. Die probleem is jy weet wanneer 'n mens goed hoor soos dat die seun van die minister 'n Land Cruiser gekry het. Bayamadzwe Kobayi wat hierdie groot tender ehm um, ontvang het van 150 miljoen. Daar's werk gedoen by 'n huis wat aan die familie behoort. Ehm mm. um, dis koneksies van die minister. Jy weet en dan moet ons teruggaan en dan moet ons onthou wie was die tesourier-generaal van die ANC in die tyd van Jacob Zuma. Dis die tipe van vraag wat 'n mens moet um, is daar ja. is daar 'n breër proses dalk wat uh, wat homself ook hier uitspeel. Mm. En disenvolly openbare beskermer ook nou 'n klag teen Nkiese en dien. Ja, ek sien hom is virk nie vir die opportunisme is nie. Sy het hom nou al drie keer gedagvaar. Die laaste keer was dit die 1e Junie. Dit gaan oor voorstelle wat gemaak is wat nog nog nie geïmplementeer is nie oor uh, sekere gesondheidswerkers. Ehm um, en sy reken nou, jy weet, hy hulle, hulle die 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 kabinetslede, die, die president het ook gereageer daarop en gesê maar sy sy ministers, hulle ignoreer nie die openbare beskermer nie. Maar jy moet ook onthou, jy weet, hierdie gaan nou oor ehm um, en nou ons wag vir Zuma, die ding van die dagvaarding, die hele proses dat hy moet te voorsonde moet getuig. Ja. En nou is dit Kim Kise wat nou haar met dagvaardings om voor haar te verskyn en vrae te beantwoord ook nou ignoreer. Dis maar daar's ook maar 'n politieke speletjie ehm um, aan die gang. Ja, dis word net nie gevra kom dit nie ook maar neer op politieke raai nie. Sy is, sy is opportunis en nou is ja. dit sy veg nog vir haar lewe, vir haar ehm um, loopbaan. So ehm um, uh, sy sal sy sal ook enigiets doen om die politisië slegter laat lyk. Like. Mm. Kom ons fokus 'n bietjie op die verwikkelinge rakende die Estina Saiwalplaas projek. Ja, ons het nou gesien uh hofverskynings. Uh mense wat nou op borg vrygelaat is, uh die Iqbal Sharma ja. was 'n Transnet direkteur uh groot uh koneksie van die Guptas. Euh um, hy wil kan agter tralies bly. Ehm um, Dit is 'n teë betrag word ons hier van praat is maar 24 miljoen, jy weet, binne die groter staatskapingsprentjie is hierdie eintlik dis uh, eintlik klein geld. Maar dit gaan daaroor dat ondanks die president het beloof dat daar gaan mense tereg staan, daar gaan mense vervolg word. En elke een van hierdie word beskou as 'n klein oorwinningie. Wanneer jy iemand daar in die bank kan laat staan, die kameras neem hulle af, hierdie mense word aangeklaan verband met staatskaping en korrupsie en die koneksies van die Guptas. So dit dis dis dit dit, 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 dit wys vir die publiek daar is vordering in die stryd te en korrupsie en veral die kwessie rondom die Gupta's. Maar ons moenie vergeet nie dat staatskaping het nie bestaan uit die Gupta's en Zuma uit nie. Dit was 'n baie baie groter prentjie. Ehm um, en daar's baie meer mense eintlik betrokke daarbye. Ehm um, en dit is dis eintlik die jammerte dat 'n mens nie vir Zuma gaan sien voorson doen nie. Want ons gaan ons ooit die geleentheid kry waar Zuma onder kruisondervraging geneem gaan word? waar iemand vir hom gaan kan indringende vrae vra oor hmm. al die beweringe wat gemaak is rondom die Guptas en iet weet uh, staatskaping en uh, Transnet in Israel en, en al daai goed. Hmm. Ek ek weet nie of ons dit ooit gaan sien nie. Hmm. Aangesien ons jou nou so lank laks gesien het en jy vooregaan het om met jou te kon gesels, wil ek net vir jou vra was daar iets wat tot dusver vir jou uitgestaan het rakende die verwikkelinge met betrekking tot die Sonderkommissie? Ek ek dink die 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 die, die belangrikste ding in hierdie stadium is die hele kwessie van die konstitusionele hof en dat hulle die kwessie rondom die dagvaarding van Zuma moet hanteer. Ek mm. dink dit dit lyk baie sleg vir ons regbank op die oomblik. Mm. Dat ons dat daar dat daar nie daar's nie vordering daar nie. Dit voel asof dit 'n proses is wat nou tot stilstand gekom het. Asof iemand bang is om beskuif te maak. Ja. Yeah. So ek ek dink dit is vir my in hierdie stadium die grootste ding wat uit staan. Jy weet ons het al die kwessies gesien rondom die regbank, Boeng Boeng yeah. uh, Slobe. Jy weet daai tipe van goed en uh, geweldige kritiek op die regbank. En en nou het ons hierdie proses wat nou heeltemal volle mens tot stilstand gedwing is. En Zondo maak klaar met um, getuienis. Hmm. En ons het nog nie vir Zuma vrae sien antwoord nie. Ja. So dit laat nou lyk asof ons um, asof, asof Zuma oor oorwinning behaal het oor die regbank en hoor Zondo in daardie opsig. En dit is my in hierdie stadium die grootste ding wat uit staan van van die Zondo kommissie. Is die gebrek aan indringende vrae aan Zuma. Definitief. Goed, ehm um, wanneer ons kyk na ek dink is net ver 24 verbrug ons mense en nie die staat met die grondbesit se sitel. Ja, ek dink daar's daar's 'n ligpunt hier om die doeteenvoudige rede van die EFF wil hê basies dat die staat moet die die voogduiskap hê oor alle grond. Hmm. Met ander woorde, grond behoort nie aan die individu nie, in jy kan die grond gaan huur by die staat. Maar die staat is die eienaar van die grond. Die president het gesê dit was nog altyd die ANC se idee dat die grond moet aan die mense behoort. So ons hoop hy en met daai lyn tussen hom in die EFF en tussen die ANC en die EFF. Hulle praat nog van hulle is nog besig met gesprekke en also ek het geopvind hulle praat met alle rolspelers, maar dit is duidelik, weet ons weet dat hier onteiening en die onteieningswet uh, van grond, dit gaan beslis in die konstitusionele hof opeindig. En dis waarom die konstitusionele hof so belangrik is. Ehm mm. um, in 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 die opsig van dat ons moet totaal kan vertrou op die onafhanklikheid van daai regbank. Ehm um, en en so die president het gesê die ANC wil die grond in die, in die in die mense se hande plaas. Dit plaas natuurlik 'n natuurlike vraagteken oor goed soos die Konyama ja, Trust. Nou wat van daardie grond? Gaan daardie grond is die ANC se plan om daardie grond weg te vat by die die Zulu koning en met ander woorde die grond te gee vir Zulus wat dit nou hierteen watter bedrag ook al. Hmm. Dit dit gaan interessant wees want um, as as dit dan die ANC se beleid is, hoekom kan sekere mense die grond besit en ander mense moet dit hier by 'n trust? Mm -hmm. Nee, ek het 'n hele lekker naam vir daai plase vir daai nuwe initiatief en jy kan dit net noem Karl Marx Fonds. <laughs> dit klink vir my of hy mooi gaan sit. Ek gaan mooi steekietjies maak vir ons <laughs> maar nie as gaan jou plaasbesieder is. Ja ja, Karl okay, <laughs> nie is plaasbesieder. <laughs> hy doen nie boeke. <laughs> ja. Euh <laughs> wel ander is daar's nog 'n hele paar stories waarna ons later gaan uitkom. So ons sien uit na die res van die stories wat op die lysie is. Mm. Bly gerus ingeskakel daarvoor en dan kan jy ook ingeskakel bly vir in jou news hoftrek. Mm. Dis so 'n lekker paar terug euh foo. Voor... Hey, so maar Andries lei dat jy terug is. So dis dan nou iemand wil net na hom lankal kyk want dit is lanklaas. Ehm um, en dan o Elsa, baie mooi binne skoue. O maar my goeie. Mense, ek het ek besef nou, ek het nie nou 1.2 miljoen van die staatsmyn so As jy so, parlement toe gaan kan jy kouse bekostig. Ja, ek kan nie nou nog kouse bekostig ook nie. Die die broeke is duur genoeg, maar ja, soos hulle gesê het, dis so hoef trekke volgende. So anders kom ons oor heel vir Elsa maar dis so hoef trekke. Nee. Ja. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking, maar net voordat ons aangaan met hierdie gesprek Jorney, iets op die hart? Wie nee, ek weet, ek tuis hardloop skoot weghaal. Ek gaan haar die parkeerterrein hulse vir groot man gaan hy <laughs> nou Maar ek dink ek het om so begin by die verkeerde televisieprogram Goeiemôre uit Suid-Afrika. Ja. Hy het ons teruggevad daar na die 80's toe, hoor. Ek het vir Edwill van Aarde gehoor. Ek het ek het baie jomeense ewes skielik gesien. Ja. Maar ag maat, hier is regstreekse televisie. Maar ons het al baie in die hek geduik, maar ja, jy kan nog steeds jou gelletjie vir hom gee. Dit hou dinge aan die gang, maar vir nou gaan ons voort met die nuus en dit met Andrius Cornelissen. Anders ek wil graag uitkom by Interpol en die Guptas. Ja, is 'n interessante verwikkeling, jy weet ons het uiteindelik nou die nasionale vervolgingsgesag, hulle het ehm um, aangekondig, hulle het vir Interpol ingeroep om te help met die lasbriewe vir die ernestneming van die uh, Gupta familie. Euh ek sien hulle soek ook nou die uh, vroue van die Guptas. Ehm um, jy het ons dit gesien vir 'n goma met die uh Malusi Giga was 'n vrou wat gaan getuig het voor uh die sondekommissie. So uh, die vroue van die Guptas um, word ook yes. nader getrek. Uh dis dalk 'n manier om meer inligting oor die operasies te kry. Nou Atul Gupta en sy vrou Chetali, neem ek aan is die uh um, korrekte uitspraak. Dat Jess Gupta en sy vrou Arti. En dan is daar ook uh 'n hele klompie ander: Ankit Jain, Ravindra Nath, Ramesh Bhat en Jagdish Parekh. Ja. So daar's 'n Daar's 'n klompie wat gesoek word, ehm um, wat ons Interpol wil hê moet ons help om hulle ehm um, terug in Suid-Afrika te kry. En dis eintlik die mense wat ons soek. Ehm mm. um, jy weet, ehm um, nie dat ek sê en dis net hulle, staatskaping was net hulle verantwoordelikheid nie, maar jy daar's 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 'n daar's waarskynlik baie boeke te skryf oor mense wat ehm um, arm in 'n nuwe land aangekom het en 'n klompie later is jare later is hulle met miljarde uit die land uit iem um, dit daar's dis 'n interessante besigheidskonsep wat ek mis graag sou wou um, verstaan hoe het hulle dit reg gekry om um, daai besigheid al op mekaar te sit jy weet uh, waar hulle goed verkoop het uit hulle kar se kattebak ja. en opgeëindig het as saam met die president mm. en uh, reëse kontrakte by staatsinstellings gekry het en hulle so, het televisiestasies besit het Ja Correct. maar maar nou ook dis baie interessant vir my dis nou regtig die heel eerste keer dat ek hulle dat ek hulle um, naam hoor dis vir dis op die media het tog nooit gefokus op dit en ek bedoel op die einde van die dag is daar sekerlik maatskappye en die vrouens se name um, ek het 'n legendariese foto wat iemand um, my raak gesien het in 'n illusie met Helen Zille en die en meneer Koopda en sy vrou daas hy ja dis op baie soos jy is dit nie jy nie ek soos Wat ek ek hoop daas ontmoet, jy was bejaarde terug met die IPL, maar dit is 'n feit, weet ek dink dis presies wat ons ons het dit gemis. Ek eers keer dat ek hulle dat ek enigstens hulle name hoor. Ek het gedink jy, jy is hier besig met krieket wat sport kom eers later. <laughs> Moeilike uitsprake, maar ons ons praat nie daaroor nie, maar is ja, ek dink soos Indiese golfvliee. Ja ja, ja Indiese golfvliee of 'n Bollywood rolverdeling. Ehm um, kan 'n mens dalk ook, ook byvoeg in in Ons is goed met Indiese name, my sê so groot liefte, groot liefte daar. Maar ehm um, ja, mens wonder ook dan net hoe uh, die Gupta se klerekaste lyk, like. jy weet wanneer 'n mens dit vergelyk met iemand soos eh uh, Gigaba ook en daai getuienis vraag net die pakkies. Kyk, die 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 vraag is ook, jy weet, iemand soos Dudusane Zuma. Ek mm. uh, weet daar is nog baie vrae oor hom, jy weet, hy het mos presidensiële ambisies en ek weet jy mm. weet hy hy word beskou as 'n leiersfiguur in die ANC, hoewel hy geen verkose posisie of iets het nie, hy is bloot net 'n Zuma. Ehm um, so dis een van daai gevalle wat mense al graag wil weet waar kom sy geld nog vandaan. Nou daai ja. was ook in die buiteland saam met die Guptas. Ja. Jy weet so die, die hele geldkwessie is nog steeds ehm um, eh uh, weet waar jy net dit alles gevloei. Ek dink dit is daai daai netwerk val vir die Gupta se netwerk en wat ons al reeds gehoor het van sekere miljoene en miljarde wat gevloei het. Dink ek is daar plaaslik is daar nog daar's nog heel wat vra. Ehm mm. um, en onthou ons het die finansiële intelligensiewet. Ehm um, ons is voonderstel om hierdie tipe van goed te kan mm. naspeur. En gelukkig onthou ek nou net 'n ruk terug ook wat Brittanje hulle ook op daai lys gesit het. Ja. Weet van die meeste ja. gesoek het en hulle goed begin Vries het om te sê hulle gaan ook nooit deur ons deur ons land hierdie geld weet kanaliseer nie. So Reon ja, nee, ek dink hulle is internasionaal nou maar nie moontlik. Ons hoop nou maar net nie die sondekommissie. Um jy weet nou jou uit om ook daar te gaan verskyn na nou, aanleiding van daai fotoetjie nie. En mm, mekulpa. Ja. Cool, ja. <laughs> dit was net een verkeerskaartjie, oké. Okay? <laughs> Andries, ons beweeg aan en die moord op onderburgemeester 3 Kreyburg tog. Ja, dis dis 'n baie vreemde storie. Jy weet waar 'n onderburgemeester en sy vrou in hegtenis geneem word. Um hulle is op borgtog van R5000 elk vrygelaat, maar dit gaan oor die moord van die vorige onderburgemeester. Mm -hmm. Uh die die wat my opgeval het van die storie is die DA se reaksie want dis hulle onderburgemeester. En hulle het gesê in in reaksie die voorsitter van ek lees nou hier vinnig net uit, uit netwerk 24 uit. Die voorsitter van die DA se Wesdreek sê 'n prokureursbrief is aan die beskuldigde gestuur waarin hy gevra word om hierdieste te verskaf hoekom hy nie geskors moet word nie. En hy het 48 uur om daarop te reageer. En dan sy reaksie sal dan op 'n vergadering van die DA se provinsiale uitvoerende bestuur bespreek word waar bepaal sal word of hy moet terug staan of nie. Dis 'n man wat van moord aangekla word. Jy weet om te besluit of hy moet terug staan of nie is is half um, ek sou dink dat jy stuur vir my 'n brief en sê ons dan terug. Onmiddellik. En D dis nie a... 'n inveriens, dis dis politiek want ons ons het al baie keer bespreek hier dat die traagheid van en dis altyd gewoonlik die ANC, weet jy, so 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 Dr. Mkhize wat sê weerkom sou eers 'n bietjie dok, koms doen die ondersoek en dis iets wat jy Nie van die DEA verwag nie, veral nie so iets nie. Ek ek het ek was stom geslaan oor ja. die reaksie van hy moet nou hy kry nou eers 'n kans om te antwoord. Jy weet maar alreeds in die hof, hy't reeds in die beskuldigde bank gestaan. Net om terug te staan. Ons sê hy moet afgedank word nie. Ja, hy is onskuldig totdat hy skuldig bewys word. Maar jy weet ja, hy is ondraks. die onderburgmeester. En yeah. hy, hy kan tog nie in sy pos daar, jy kan tog nie oorweeg om hom in sy pos aan te hou eers nie. Dis dit dit, dit is tog as iemand van moord aangekla word, sou mens dink jy moet onmiddellik op sy staan. Um, ja want ons wil eintlik ons wil eintlik redes hê waarom jy nie in die partyt uitgeskop word nie. Hmm. Nie net van op sy staan nie, waarom jy nie uitgeskop moet word nie. Nee, dis baie vreemd. Anders is 'n ander interessante storie, uh, kyk skoolhoof pleit by ouers na partytjie. Ja, dit is interessant omdat ek dink dit dit um, da dit dis iets waaroor mense geweldig sal praat. Ja. En dit is die uh, skoolhoof van Noordheuwel. Daar was hierdes uh, 40 days, ons almal onthou 40 days, dit bestaan nou dit bestaan nou nog. So ehm um, daar's toe nou, hy het 'n video geplaas op Facebook. Die eh uh, skoolhoof, Dawie Kreel, en hy is baie ontstel oor hierdie 40 duisend partytjie uh, wat gehou is. Ehm um, hulle sukkel reeds, hy het uh, twee onderwysers in die hospitaal waarvan een redelik ernstig siek is weens COVID. True. Sure. En hulle het ook 'n spul ander geval, hy. ek dink hy praat van 50 of so iets in die skool. So hy hy doen bosie se beroep hy sê jy weet mense kan nie so onverantwoordelik wees nie dis ouers se so verantwoordelikheid om te jy weet toe te sien dat hulle kinders nie partytjies bywoon nie. Ehm um, dit maak nie saak hoeveel kinders bymekaar is nie. Dit is 'n probleem want dit is hulle kom bymekaar en hulle gaan weer uit en dis 'n hele jy weet dis 'n hele netwerk van moontlike infeksies. So 'n uh, interessante uh, standpunt in in manier hoe hy dit, dit gestel het. Ehm mm. um, en ek dink hy moet 'n uh, klop op die skouer kan daarvoor. Jy weet ehm um, want Miester sou waarskynlik net teruggesit het en gesê het ehm um, ja ons veroordeel dit en ons vind dit jy weet jy moet verantwoordelik optree en soaan maar hy het ehm um, weer duidelike stand binouer ingeneem en ouers aangespreek daaroor. En dit is onverantwoordelik. Ehm um, weet dit maak nie saak wat jou opinie is oor koronavirus of die inenting of al daai tipe van goed nie. Dit is onverantwoordelik om jou kind so bloot te stel. Ehm um, of toegelaat toe te toelaat dat jou kind so bloot gestel word. En fatter net Bloemfontein. Hospitale is vol. Dit is die tweede dieselfde probleem. Dieselfde probleem, dit is 'n realiteit ja. net. Nou, so of wie nou daaraan glo, wat jy ook al glo, as so jy nie moeilikheid gaan kom, sal nie vir jou betuim nie. En dit gaan ook nie of jy glo of jy gaan doodgaan of nie ja. of kind mm. jong mense gaan nie dood daaraan of nie. Mm. Dit dit is nie waaroor nee, dit nie gaan steek. Dit gaan oor infeksies, dit gaan oor dit hou ons ekonomie terug, mm. want ons praat van die derde golf, ons praat waarskynlik binnekort begin ons weer praat van 'n vierde golf dalk. Jy weet so dit dis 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 daai tipe van goed wat jy weet as ons nie nou verantwoordelik optree nie dan gaan ons net verder die prys betaal. Hmm. Jou persoonlike standpunt oor die oor die oor die virus en inentings en of mense nou dood gaan gaan of nie is eintlik irrelevant wat dit dan betref. Ja. Dink aan die groter prentjie. Goed Andrius, uh, ons kyk na ekonomiese nuus. Rand verbyster met lopie tot sterkste vlak. Ja, het nou bietjie teruggegaan. Jy weet as jy kyk na um, gister het ons gedra hier um, in 'n stadion by R13.50. Nou die interessante ding daarvan is jy weet van van 'n maandkie van uh ontwikkelende lande se uh geldeenhede vaar ons in hierdie jaar die beste. Wat 'n interessante tipe van verwikkeling vir is. Ja. Dit is ook ehm um, daar word ook gekyk na uh beter voorspellings vir ons ekonomiese groei. Uh die groeiverwagtings is beter, maar natuurlik die ander kant daarvan is mense voel dit nie aan hulle bas nie. Jy weet ehm um, 'n sterker rand hoe wat beteken dit vir die gewone man op straat? Ja, ja ingevoerde goed gaan dalk nie so vinnig duurder word nie. Maar jy weet, dis die dis die tipe van ehm um, van vraag wat mense het, jy weet, as hulle kyk na hierdie syfers. Het verlede week het ons die, die uh, werkloosheidsyfer vroeër hierdie week gesien. Ja. Jy weet waar jy praat van amper 'n een uit elke 3 Suid-Afrikaansers is werkloos. Mm. Jy weet so hierdie tipe van syfers beteken nie vir daardie persoon ehm um, eintlik veel nie. En mm. dit is waar ons moet die ons moet die ekonomie aan die gang kry ehm um, dit is naderpas ons wat hy nou groei. So dis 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 basies die die bottom line soos wat die Engels sê. Hmm. Wat 'n heerlike koerant en media bespreking. Nee, nee, was ek eerlik. So maar ek wou net bietjie by by, by ander soort wat doen jy jou hoe leef jy jouself kreatief uit behalwe dat jy goed is met die nuus en op hoogte bly. Kan jy net oud werk? Nee, ek is ek is mos nie goed met my hande nie, <coughs> self. Man, my my kreatiwiteit gaan in uh sport kyk in. Oh, dis is al my kreatiwiteit. Daai da is my goeie een hè. Ons het so vrae gevra, maar so by Elswee ook hoor, maar Karla sê si, sy si, hekel dat die wolle trek. <laughs> is oulik. Dit klink my lekker. Ja, nee, hierdie was heerlik. Ja. So Andrius Cornelissen, baie dankie. Ons sien jou gou weer. En daarmee dan vanoggend se krant en media bespreking. Gaan ons sport, ons gaan ja? nou. sport toe daarna. Links gogol vir jou sport net daarna.